Johan Buys beskryf sy tuin as 'n inheemse tuin wat hand aan hand in harmonie met die natuur leef. Dis nie 'n groot tuin nie, maar elke hoekie is gevul met tonne liefde. Tuinmaak is 'n passie vir my. Toe ek op skool was, het my tuinmaak my eintlik bestaan uit die feit dat ek my ouers se gras moes sny. En dit was partykeer ook maar, het was nie altyd net 'n plesier nie, het was harde werk. Nadat ek uit 'n woonstel uitgetrek het, ewe skielik besef toe ek in 'n huis bly, maar tuin maak is dit wat ek van hou. Ek het besluit om die inheemse roete te gaan. Deesdae ook is daar baie kwekerye wat bome aanhou, plante aanhou. Spesifiek hier in Pretoria ook, ons klimaat is gematig en niks stop ons om 'n bosveldtuin in die stad aan te lê nie. Ek het tipiese bosveldbome soos 'n koorsboom, ek het kiepersolle hier, ek het selfs kremetarte en noemnoems. As dit spesifiek gewoonlik na reënbui, die reuk wat jy kry is die van bosveldbome wat nat gereën het. Dit lok ook voëls en insekte wat kos is vir die voëls en geitjies en paddas. Ek het probeer om hier die natuur terug te bring na 'n gemeentehuistuin. Dis amper soos 'n klein natuurbewaringsarea. Een ding wat mens besef, 'n tuin is nooit klaar nie. Mens kry altyd nuwe idees en die onderhoud daarvan, die tuinier se beste vriend, is 'n snoeisker. As jy kyk in die veld, die diere snoei ook die bome. Blaarvreters soos kameelperde hou die bome in toom. En mens moet dieselfde eintlik doen in die tuin, want as jy nie gaan son hê nie, gaan later alles, dit word een groot bos en die onderste plante kry nie son nie. Ek het tuinboeke oor bome gelees, spesifiek om te sien, sal dit in my erf inpas? Gaan dit nie die plaveisel oplig nie? Gaan die boom nie 30 meter hoog word nie? Sulke tipe goed is belangrik. En watter tipe plante pas by mekaar? Die wonderlike ding van klippe is dat die meeste klippe is gratis en mens kan baie daarmee doen. Dit hou nie net die grond by mekaar nie, maar jy kan dit bo op mekaar pak of in interessante formasies pak. Skep so jou eie tipe van, dis 'n argitektuur. Die verskillende tipes wat jy kry is van bruin tot donker swart. Dit skep 'n atmosfeer. Die harde landskapselemente soos die rotse en boomstompe maak dit maklik om die inheemse plante af te wys, selfs in 'n klein meentuistuintjie. Vetplante is deel van Afrika en om 'n inheemse tuin te hê, is eintlik vetplante is 'n noodsaaklikheid. En spesifiek met hierdie bosveldplante ook. Gee hom net 'n goeie begin en hy gaan aan. Ons kan sien waarom Johan weggestap het as een van die wenners in 'n plaaslike tuinkompetisie. Wel gedaan, Johan, jou tuin is pragtig.